Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is ten bate van die bediening aan die dowes. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae, bediening aan die dowes. Maandagmiddag 1700 uur oefen die koor by die kerk. Woensdagoggend 10 uur is daar voorbidding ook by die kerk en dan vra ons u voorbidding vir die belydeniskamp wat eerskomende naweek, Vrydag tot Sondag gaan plaasvind. Dominee François Taljaard is tans met verlof en sabbatstyd en dit sal duur tot en met die 27ste Julie. Ons wil vra dat die gemeente asseblief sy verloftyd sal respekteer. Soos jy reeds weet, het Nedbank, die bank waar ons kerkrekening het, al tak in Stilbaai gesluit. Dit beteken dat kontant na Riversdal geneem moet word of by die OTM inbetaal moet word. Beide hierdie opsies is gevaarlik, veral wanneer groot bedrae kontant ter sprake is. Ons wil daarom 'n beroep op ons lidmate doen om asseblief, indien enigszins moontlik, gebruik te maak van EFT-oorbetalings, SnapScan, veral vir kollektes in die kerk, en die SnapScan kode is by elke bank opgesit, of 'n debietorder by u bank of by die kerkkantoor te kom reël. Indien u hulp nodig het met EFT of SnapScan inbetalings, kan u na die kerkkantoor kom en ons help u graag. Dit maak nie die hantering van kontant baie makliker en veiliger vir die kantoorpersoneel. Ons wil graag ons bes doen om die hantering van kontant tot die minimum te beperk. Baie dankie vir u hulp. Dis weer koffie by die kruistyd, Vrydag 25 Julie, en dit gaan weer 'n heerlike saamkuiergeleentheid wees. Ons begin al 9 uur en ons hou aan tot alles uitverkoop is. Die spesiale dis van die dag is heerlike warm pannekoek op hierdie koue wintersoggende. Die gasvryheidsbediening het egter u hulp nodig. Indien u bereid sou wees om vir ons gebak, dis nou soet of sout, vir die koektafel te maak, of indien u 'n passie het vir gasvryheid, kan u vir Elsona Matthee skakel by 082 69 222 42. Ons kan nie wag om u daar te sien nie. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Winnie Enright wat hierdie week oorlede is. Ons bid die Here se krag oor haar familie in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.